Geliefdes, ons tema is die lamp brand helder. Ons lees uit Levitikus 24 vers 2. Beveel die Israeliete om vir jou van die suiwerste olyfolie te bring van die lamp in die heiligdom, sodat daar gereeld lig kan wees. Daar is 'n ligpunt in die woestyn. Die nagte is donker, die dae is snikhete warm. Die woestynwind waai jou soms van jou voete af. Maar binne in die tabernakel, die tent van samekoms, brand 'n lig dwars deur die nag. Die lig simboliseer God se teenwoordigheid by sy volk. As iemand in pyn is, hartseer, eensaam, alleen, onseker en bekommerd voel, kan hulle uit die tent kyk in die middel van die nag en dan sien hulle God is teenwoordig, want daar brand 'n lig. Dit gaan oor die ewige lig wat brand. Dit is 'n groot bron van troos in moeilike omstandighede. God is by ons. God is by my persoonlik. Die lig in die tabernakel herinner en beklemtoon: God is hier, God onthou, God bly getrou, God sal my nie los nie, God sien my raak. In die Nuwe Testament sê Jesus, ek is die lig vir die wêreld. Jesus as die lig wys heen na die lamp in die tabernakel, wat simbolies in Jesus vervul is. Die Here God se teenwoordigheid onder mense. Immanuel, God met ons. Nou is dit nie meer die lig van die tabernakel nie, maar die lig van Jesus Christus wat met genesende strale oor ons skyn. Dit is ons reddingstou in hierdie wêreld. Is jy op die oomblik in 'n krisis? Is dit donker in jou lewe? Voel jy of die son sak en die donkerte jou oorweldig? Onthou die Israeliete in die woestyn. Jy het ook jou eie woestyn en moeilike situasies om te hanteer. Onthou, daar brand altyd 'n lig as dit stik donker word. Daar is genoeg olie om jou lewenslamp brandend te hou. Want die Here God herstel en vul dit aan. Hy laat die lig weer vir jou brand. Skep moed, daar is lig. God is jou lig. Vlug vandag na die Here Jesus. Carpe diem. Gryp die kans. Gryp die geleentheid. Amen. Laat ons saam bid. Wonderlike Here, dankie dat U Ons roep. Kom na my toe, almal wat uitgeput en oorlaai is, en ek sal julle rus gee. En Here, dankie vir hierdie lig. Die lig met genesing in sy strale. Die lig wat vir ons die pad, die donkerte laat verdwyn. Help ons. Wil U ons binnehart ken vandag? En wil U die dinge wat vir ons moeilik is hanteer in ons woestynwêreld? Dankie dat ons op pad is na die hemelstad, na die nuwe Jerusalem, na die oase van God. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Die Here seën jou op 'n wonderlike manier. Ervaar weer sy ligglans in jou lewe. Amen.